So ek hoor van 'n kameel, kleintjie wat by die kameelma aankom en hy sê mamma, hoekom het ons hierdie lang oogwimpers? En sy ma sê want as ons deur die woestyn trek en daar's 'n baie sterk stormwind, dan is hierdie lang wimpers daar om seker te maak dat die sand nie in ons oë gaan nie. En hy sê o, hy sê mamma, hoekom het ons hierdie sterk tone? Sy ma sê want as ons deur die woestyn trek, dan kan ons lekker bo op die sand loop dat ons nie in die sand wegsak nie. Sê o. En hy sê nie die boggels op die rug. Sy ma sê want as ons deur die woestyn trek en ons raak dors, dan is die water daar sodat ons nou kan genoeg aan die gang bly. En hy sê okay. Hy sê mamma, so wat jy vir my sê is hierdie tone is daar dat ons lekker sterk op die sand loop. Hierdie oogwimpers is daar dat die sand nie in ons oë waai nie en die boggels is vir die water. Sy ma sê ja, sy dink kinders het vir my 'n lekker lesie geleer. Hy sê so mamma, wat maak ons in die dieretuin? Ek dink partykeer leef ons asof ons in die dieretuin is. Ons vergeet dat Jesus gekom het om ons 'n lewe te gee en 'n lewe in oorvloed. So kom ons bid gou saam. Vader, dankie vir vanaand, dankie vir die voorreg dat ons die Heilige Gees kan vier en u krag kan vier. En ek wil sommer net bid dat u teenwoordig sal wees hierso vanaand en dat u elke persoon wat die moeite gedoen het om in hierdie koue uit te kom en hier te wees, dat u hulle besonder sal aanraak en met elkeen 'n spesiale boodskap sal deel. Ons vra dit in Jesus naam. Goed, so wie van julle hou van storieboeke? Het julle storieboeke gelees toe julle klein was? Ja, lekker nee, jy gaan lê op die bed en dan kry jy mos nou 'n ouma wat vir jou lees of 'n ma wat vir jou 'n boekie lees. En ek wil graag vanaand vir julle 'n storie lees. Ek gaan 'n bietjie parafraseer want ek dink die storie gaan miskien nog 'n bietjie lank raak. So ek gaan hom vir jou vertel en dan kan jy maar net volg hierso op die skerm. Ek wil hom net gou vir jou vinnig hierso van 'n kant af kry. So ek gaan hom vir jou parafraseer. Okay, kom ons begin hier. There's no such thing as a dragon. Op 'n dag word Billy Bixie wakker en kan jy glo, daarso sit 'n draak op die punt van sy bed. Hy hardloop af en sê, "Mamma, jy sal nie glo nie, daar's 'n draak op my bed." Sy ma sê, "Daar bestaan nie drake nie." Hy hardloop terug om te gaan aantrek en onthou net, as daar nie 'n draak is daar nie 'n draak nie. So jy kan nie sê daar's 'n draakie want as daar nie 'n draak is daar nie 'n draak nie. Hy begin afgaan ondertoe en hy kom agter maar hierdie draak is besig om 'n klein bietjie groter te raak. Hy sit op die tafel en sy ma bring vir hom die lekkerste plaatkoekies wat sy nou net vars gemaak het. Hy probeer elke keer om die plaatkoekie te kry, maar die draak vat die plaatkoekie vir hom weg. Maar onthou net as daar nie drake bestaan nie, kan dit nie 'n draak wees wat sy plaatkoekie nou net gevat het nie. Uiteindelik kry hy darm een en hy eet hom gou vinnig voor hy sy tande moet gaan borsel. En soos hy opgaan, sy ma besig om die huis skoon te maak en kan jy glo toe hy afkom is die draak nog groter wat onder in die huis sit. Teen die middag is die draak al die hele huis vol en die ma sukkel redelik om die huis skoon te maak, maar onthou net as daar nie 'n draak is nie, is daar nie 'n draak nie. Die broodlorry kom verby en die draak sien dit en ruik dit en daar gaan die huis saam. Toe die pa by die huis kom sê, "Maar waar is die huis?" Die vrou sê, "Hoorie, die huis is nou net hier so verby my." Hy stop en hy sien die draak in die middel van die straat en hy stap op en sê, "Wat het hier gebeur?" Billy is so opgewonde en sê, "Pappa, maar is die draak." En sy ma sê, "Maar daar's nie iets soos 'n draak nie." Hy sê, "Mamma, daar is 'n draak. Kan jy nie sien nie? Hier's 'n groot draak, 'n baie groot draak." En hy begin die draak op die kop te tik. En soos wat hy doen, begin die draakie al kleiner en kleiner word. Tot waar die draak so groot is dat die draak weer op sy ma se skoot kan sit. En sy ma sê, "I don't mind dragons this size. Why did it have to grow so big?" And Billy sê, "I'm not sure, but I think it just wanted to be noticed." Kan julle dit sien in julle eie lewens? In ons elkeen se lewens. Partykeer is daar ietsie, die draakie. Daar's in ons almal se lewens 'n ietsie. En solank as wat ons sê daar is nie 'n draakie nie, word die draak al hoe groter. En groter en groter. En die oomblik wanneer ons bereid is om die draak in die oë te kyk en te sê, "Maar jy is 'n draak in my familie, is 'n draak in my lewe," gee ons eintlik vir God 'n geleentheid om te begin werk in ons lewens. Nou, in COVID, die Januarie net voordat ons in COVID jaar ingegaan het ek so dringendheid in my hart gekry om 'n boek te skryf. Dit was toe nou 10 jaar van my eerste boek. En ek het regtig gevoel dat ek 'n boek moet skryf oor God se getuienisse, stories. En ek onthou, dit was in Januarie en ek sê, "Vader, waar gaan ek stories skryf?" Né?
En ek het net begin om dit te skryf van A tot Z van God se karakter. Met ander woorde, A is almagtig, B is beskermer, die weer gaan dit so aan. En ek het verstom gestaan oor hoe God mense gestuur het oor my pad en hoe ek getuienisse begin versamel het. En toe kom COVID en ek sien hoe mense hulle werk verloor en ek sien hoe swaar mense kry. En ek beleef net dat God wil gehad het ons moet weet dat hy steeds God is, maak nie saak hoe mense in vrees begin leef nie. En die boek word nou vrygestel en ek begin getuienisse terugkry van mense wat die boek gelees het en sê, die een ou sê vir my, hy's 40 jaar oud en hy sê, ek het die stories gelees en vir die eerste keer verstaan ek wie God is. Vir die eerste keer beleef ek dat God dieselfde wonderwerke in my lewe kan doen. Vir die eerste keer is ek op 'n punt, dis wat Peter nou nog gesê het, waar ek begin soek vir wonderwerke. En ek begin 'n ander vrou weer stuur vir my 'n boodskap en sy sê, jy weet, sy het deur 'n opbreek gegaan wat sy eintlik vir God blameer het. En iemand het vir haar die boek gegee en die boek het langs haar bed gelê. En sy begin dit toe nou so lees. En sy sê sy kom agter, God is nie 'n God wat jou teleurstel nie. Dit is mense wat jou partykeer teleurstel. En sy sê en sy wil net vir my sê sy het weer begin bid en sy begin weer Bybel lees en sy het haar verhouding met God begin herbou. En ek onthou die Januarie daarna gaan draf ek en ek luister 'n podcast en die ou sê, this is the year that the Lord wants to do miracles. Ek begin besef, maar al hierdie boodskappe wat ek terugkry van mense wat vir my getuig oor wat die stories vir hulle beteken het eintlik self 'n begeerte miskien dalk, om selfs groter wonderwerke in hulle eie lewens te ervaar. En ek onthou, ek stop by die huis na ek gedraf het en ek dink by myself, wat sal gebeur? Kyk, vir jy wat nou nie vanoggend hier was nie, ek is eintlik 'n ondersoekende joernalis van geaardheid, so ek wou nog altyd die storie agter die storie ontdek. Okay, so ek sal nie net enigiets glo nie, ek sal nie eers seker gaan maak wat iemand vir my vertel is eintlik so. So dit was vir my 'n tipe van 'n eksperiment gewees. En ek dink toe, wat sal gebeur as 30 mense na God toe gaan vir 'n tydperk van 21 dae, want ons weet mos dat die Daniël vas is 21 dae. Wat sal gebeur as jy na God toe gaan vir 21 dae, jy vas en jy bid en jy vra vir God om 'n spesifieke ding in jou lewe uit te skakel. En nou daai spesifieke ding kan byvoorbeeld wees jy het miskien so 'n kilootjie om die lyf ekstra, maar nou sê jy, ag jy weet ons te toys, ons sukkel mos maar altyd met so ietsie om die lyf, nê? So jy aanvaar nou hierdie ding is nou maar deel van jou lewe. Of jy sal sê, jy weet ons lous, ons het mos maar so 'n bietjie vinnig ons is bietjie vinnig op die petrol. Ons is bietjie, jy weet, ons raak vinnig kwaad. Nou aanvaar jy dit is nou maar jou lot in die lewe. Of jy sukkel miskien dalk finansiëel, of jou huwelik is so 3 uit 10, maar hy's daarmee 2 uit 10 nie. Jy weet? So dis nou maar jy aanvaar, dis nou maar my lot in die lewe. En ek dink te myself, wat sal gebeur as jy 'n spesifieke area in jou lewe identifiseer wat jy nie gelukkig is mee nie? En ons vat dit na God en ons bid saam en ons vertrou dat God in daai area 'n deurbraak gaan bewerkstellig. En hoe meer ek hieroor begin bid het, hoe meer het ek begin dink, maar weet jy wat, hierdie goeters in ons lewens is baie keer soos bome of soos drake. En party van die goeters is kleinerig en jy dink by jouself, okay, ons sal hom kan afkap. Maar van hulle voel vir jou so. En jy dink by jouself, hoe op dese aarde gaan hierdie ding ooit nie meer deel wees van my lewe nie. En onthou, dit kan goeters wees soos siekte, dit kan goeters wees soos byvoorbeeld jy kom agter in julle familie is daar sekere patrone wat herhaal. En nou dink jy, sê nou maar hierdie een is gediagnoseer met 'n sekere siekte. En nou dink jy wel, daai ene is gediagnoseer met dit, so wat is die kans? Die kans is seker 50% dat dit na my toe gaan kom ook. Nee, julle het mos al daai gesprekke gehoor. Ek weet julle het al. Julle ons hoor dit mos baie keer. Ag nee, dit sal seker net maar my lot in die lewe ook wees. Okay? En ek begin hierdie ding te adverteer in die hoop om nou net 30 mense te kry. En daar's nou heelwat meer mense wat nou deel word van die reeks. Reg deur die land, reg deur die wêreld. Mense wat sê, ek wil deel wees hiervan, want ek het gesê, jy het vir 21 dae moet jy iets uitsny. Jy hoef nou nie byvoorbeeld heeltemal net water te drink nie, jy moet iets uitsny. As jy iemand is wat baie graag binnelanders kyk, dan moet jy byvoorbeeld nou vir 'n tydjie besluit jy gaan nou binnelanders uitsny. Jy is dalk nou iemand wat hou van baie erg koffie of chocolates of wat ook al, dan gaan jy nou daar, jy kan iets kies. Want hoekom jy dit uitsny is, elke keer as jy lus raak vir jou, jy weet wat ook al dit is, dan onthou jy, maar ek is besig om hierdie tyd aan God toe te wy, nou dan herinner jy jouself om te bid. Okay, so dis hoekom ons dit gedoen het, 21 dae. En ek het ook vir die mense gesê, jy moet vir my 'n e-pos stuur om te sê, waarvoor vertrou jy? Dis baie konfidensieel geweest, waarvoor vertrou jy? Ek het in verstomming gestaan dat die mense so eerlik was, want ek besef, as jy
in jou lewe enige verandering wil bewerkstellig, dan moet jy, dis amper so sê net maar jy wil gewig verloor. Jy gaan nie gewig verloor as jy nie op die skaal klim nie. Oprah het altyd gesê, you gotta own the number. Jy moet maar opklim, jy moet maar kyk wat staan daarso, as jy nou wil ontslaa raak van enigiets. So met ander woorde, jy moet eerlik wees en sê, hierdie is die ding wat ek van ontslaa wil raak. En die boodskap het ingekom, die mense was opgesaai en in 21 dae het begin. Julle weet hoe dit geëindig? Of julle nou vertel? Maar in hierdie tyd het ek agtergekom, daar's 'n paar dinge wat vir my regtig na vore gekom het, want ek besef hoe God werk. Want onthou, as jy hierdie boom wil afkap, dan het jy nodig om jy gaan hom nou afkap, en elke liewe keer as jy bid, gebeur daar iets. Elke liewe keer wanneer jy bid oor 'n bepaalde ding in jou lewe, is jy besig om te kap. Jy's besig om later reg rondom daai boom te kap. So elke keer as jy bid, gebeur daar iets. Ons sien dit dalk net nie onmiddellik nie, né? Maar jy moet ook weet wat die wortel is, want anders gaan daai boom weer groei. Jy sny hom nou af, maar hy gaan weer groei. So jy het nodig om te gaan kyk, wat is die wortel van daai boom? En die tweede ding wat ek besef het is, ons het nodig om te weet. Jy sien daai ou kap, maar hy het sekere toerusting waarmee hy kap. So met ander woorde, as ons wil ontslaa raak van die boom in ons lewe, dan het jy nodig om te gaan kyk, wat se toerusting het ek nodig? Wat is die autoriteit wat God vir my gee om te kan ontslaa raak van hierdie ding in my lewe? So die tweede ding is, jy moet jou autoriteit ken. En ek wil vanaand 'n bietjie gesels oor wat ek besef het. Ek het in hierdie tyd toe ek begin het baie dink oor hierdie en toe ons begin om hierdie reekse te doen. Vir die eerste keer gehoor van die hofsaal van die hemel. Nou ek weet nie of julle al in die hofsaal gestaan het of jy al in 'n hofsaal was of gesien het hoe dit is, of miskien het jy TV gekyk en jy het gesien op die TV hoe dit lyk. Daar's 'n regter wat die regspraak gee. Dan is daar die persoon wat met ander woorde vir jou verdedig. As jy nou dink aan jouself as iemand in die beskuldigingsbank het, dan is daar die beskuldiger. Die een wat sê hoekom jy nou moet byvoorbeeld tronk toe gaan of wat ook al. Nou in Psalm 82 vers 1 dan lees ons die volgende. Dit sê in die hemelse hof sit God as 'n regter gereed. Hy lewer die uitspraak oor alles in die hemel en op aarde. Dis in die boodskap. Met ander woorde, God is die regverdige regter. As jy dink aan die hof op aarde is presies dieselfde in die hemel. So met ander woorde, God is die regverdige regter. Dit staan ook in Psalm 7 sê ook God is 'n regverdige regter. In Handelinge lees ons dat waar is Jesus? Ons weet Jesus sit aan die regterhand van God. Wat is Jesus besig om te doen? Hy's besig om vir ons in te tree. Met ander woorde, Jesus is in ons, soos as jy die persoon is wat beskuldig word, Jesus staan langs ons, hy is ons prokureur, hy is ons advokaat. So wie is die beskuldiger? En ek wil dit lees in die Engels. Dit sê, for the accuser of our brothers and sisters has been thrown down to earth, the one who accuses them before our God day and night. Met ander woorde, Satan loop rond soos 'n brullende leeu. Hy soek vir areas in ons lewens om ons op aan te val. Hy soek vir areas waar hy wettige gronde het om vir ons nog bome in ons lewens op te rig. En ek besef toe net, maar ons moet besef ook, as ons lees in Efesiërs staan daar, jy weet as jy gaan trou, dan sê mense mos vir jou altyd, moet net nie kwaad gaan slaap nie, né? Jy weet, dis mos die eerste ding wat hulle vir jou sê, okay, hoorie, baie geluk met julle, moet net nie kwaad vir mekaar gaan slaap nie, né? Maar hulle sê nooit vir jou, hoekom moet jy nie kwaad gaan slaap nie? En as jy gaan verder lees wat daar staan in Efesiërs 4, dan sê dit, moenie kwaad gaan slaap nie, of moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie vir die vyand 'n padkans gee nie, né? Met ander woorde, die vyand loop rond soos 'n brullende leeu, hy kyk nou, okay, wat het sy gesê, hoe het sy gepraat oor hierdie situasie? Okay, wag, ek gaan gou hierdie beskuldiging bank in, ek wil net sê, sy het gesê dit, daai en die ander, so ek het nou wettige gronde om haar op aan te val. Want ons maak baie keer wettige gronde vir die vyand om ons op aan te val, sonder dat ons dit besef. So ek begin te doen baie navorsing hieroor, en ek hoor vir die eerste keer van hierdie hofsaal van die hemel, by 'n man wat sy naam is Robert Henderson, is Amerikaner. En hy vertel die storie van sy seun wat ook voltyds in die bediening was, en sy seun gaan deur 'n egskeiding, en sy seun sukkel verskriklik met depressie. So sy seun lê net heeldag op die bank, van 'n verskriklike entoesiastiese, energieke persoon tot iemand wat heeltyd op die bank lê. En hy bid en hy bid en hy sê, Here, maar ek weet nie watter kant toe nie, en hy hoor toe vir die eerste keer ook van die hofsaal van die hemel. En hy besluit hy gaan dit doen. Hy gaan in geloof gaan hy hierdie ding uitprobeer. En hy doen die volgende, hy sê, Vader, ek kom in geloof na U toe in die naam van Jesus. Ek vra dat U my sal vergewe vir enige sondes wat ek wetend of onwetend gedoen het. Want ek wil skoon en rein voor U staan. En ek bid Jesus dat U voor my kom staan, sodat wanneer Vader na my kyk, dat hy vir U sien. En nou vra ek, Vader, dat U my seun sal aanraak. Ek bid dat U hom sal vrymaak van enige depressie, enige iets in sy lewe wat veroorsaak
dat hy nie kan vrykom hiervan nie, want hy het nou gevas, hulle het gebid, hulle het nou al alles gedoen. En hy sê, en Vader, ek bid dat U as 'n regverdige regter die uitspraak nou sal lewer. 2 weke later sien hy vir die eerste keer sy seun. En hy sien, jene, maar sy seun lyk anders, né? Sy seun is weer so sy ou self amper. En hy sê, hoorie, wat het gebeur? Hoe gaan dit? Sy seun sê die volgende, hy sê, weet jy, 2 weke gelede toe lê ek op die bank. En ek kan dit nie verduidelik nie, ek kan nie vir jou sê wat gebeur het nie, maar dit het letterlik gevoel of iets van my aflig. En van daai oomblik af voel ek soos meer vry. En ek dink, dink vir my nogal 'n interessante ding hierdie. En ek lees die volgende storie van 'n ander man, sy naam is Francis Miles, ook Amerikaner. En hy vertel hierdie storie. Hy sê hy kom by 'n kerk aan waar hy gaan optree en 'n vrou kom na hom toe en die vrou is ook besig om deur 'n egskeiding te gaan. En die vrou sê vir hom, "Ja, dit gaan swaar want sy wil so graag haar kinders na haar ouers toe neem, maar hulle moet oor die grens gaan." En hoe dit in Amerika werk is jy kan nie oor die grens gaan as jy nie beide ouers se handtekening het nie. Die man wil nie die handtekening gee nie en die ander ding is hy kom heeltyd na haar toe saam met sy nuwe enetjie en hy is so ongeskik met haar vir die kinders en dit is vir haar verskriklik sleg. En hy sê, "So do you want a restraint order?" Sy sê, "Ja, sy wil graag hof toe gaan, maar sy kan nou nie." Hy sê, "Nee, ek praat nie van op die aarde nie. Ek praat nou, ons gaan na die hemel toe, na die hemelse hof toe." En hy doen presies dieselfde ding. Hy sê, "Vader, ons kom na U toe in die naam van Jesus. Ons kom staan voor U, vergewe ons as daar enigiets in ons, enige een van ons twee se lewens is wat veroorsaak dat ons nie met vrymoedigheid na U toe kan kom nie." En hy sê, en Jesus kom staan asseblief voor ons as regspraak. En hy sê, "Vader, ek vra vir die volgende. Ek vra dat U asseblief sal ingryp en dat U daai vrou nie weer saamkom wat die huwelik opgebreek het, dat dit glad nie meer deel sal wees van die hoe daar geopereer word nie. En die tweede ding is dat hy asseblief die vorm sal teken dat sy na haar ouers toe kan gaan." En hy sê die volgende, hy sê, "Vader, ek weet U is die regverdige regter, ek vra dat U dit nou as 'n regverdige regter die uitspraak sal lewer." Binne 24 uur toe bel hy man. Toe huil hy sê, "Hoorie, ek is so jammer. Ek weet nie wat oor my gekom het dat ek so ongeskik met jou was nie. Ek is so jammer daaroor. En ek wil net vir jou sê, ek het die vorms geteken, ek stuur dit vir jou nou deur, jy kan na jou ouers toe gaan." En ek dink, dit ding klink vir my legit. En my dogtertjie is in daai stadium was sy 6 jaar oud gewees. En sy het 'n droom. Sy het 'n droom wat verskriklik is, 'n nagmerrie wat vir haar die heeltyd laat wakker word. En sy kan nie eers vir my sê wat dit is nie want sy is so getraumatiseerd. En een van daai aande is ek so langs haar bed en ek onthou so goed, ek het gaan knie langs haar bed. Maar hier is die heilige woede wat oor my kom en ek sê, "Vader, ek kom na U toe in die naam van Jesus. As die regverdige regter. Ek weet nie wat my kind gekyk het, waarin sy blootgestel is, wat het gebeur, dat sy hierdie droom oor en oor kry nie, maar ek vra vir U om my te vergewe, as sy iets gekyk het, wat sy nie moes gekyk het nie, of iets aan blootgestel is. En nou vra ek, Vader, dat U sal kom, soos wat mense 'n potloodmerk vat, en jy vat 'n uitveer, en jy veer dit uit. Ek vra dat U daai droom so sal uitvee, dat sy nie eers weer kan onthou, wat sy gedroom het nie. En ek vra dat U die regverdige uitspraak nou sal lewer." Volgende oggend, die eerste woorde uit haar mond, "Mamma, ek kan nie onthou 'n droom onthou nie." Besef ek, wag. Kom ons besef net gou hier. God is die regverdige regter. Ons staan in die woord, hy sit in die hemelse hof. Jesus is ons regspraak. En ons het die autoriteit om dit te kan doen. Ons kan na God toe gaan. En ek begin toe nou al hoe meer stories hoor, jy weet, in die werk, vir jou wat nou nie vanoggend hier was nie, ek werk by 'n radiostasie, ek praat met 'n klomp verskillende mense, dis wat ek doen. En ek praat met 'n vrou wat werk in bevryding. En die vrou vertel vir my die volgende, sy sê vir my, jy het 'n interessante ding mee te doen gehad. Sy sê, die vrou kom na haar toe, en die vrou sê vir haar, hoorie, ek wil hê asseblief, jy moet saam met my bid, want ons sukkel met my kind se gehoor. My kind se gehoor het net ewe skielik weggegaan. En sy sê, is daar enigiets anders wat jy wil sê? Die vrou sê, nee, sy wil net hê die vrou moet vir haar bid. En nou, met bevryding hoe dit werk is, jy moet regtig baie die Heilige Gees se stem vertrou. Jy moet luister en jy moet gehoorsaam wees, want God wys vir jou waar die oop deure is, wat veroorsaak het, dat hierdie spesifieke persoon sukkel met 'n spesifieke ding. En sy sê, terwyl sy bid, al wat sy die hele tyd sien is 'n banksakkie met 3 steentjies in. En sy sê vir die vrou, hoorie,
ek sien nou die hele tyd hierdie banksakkie met 3 steentjies in. Beteken dit vir jou enigiets? Jy en die vrou begin verskriklik te huil. Sy sê, ons het deur 'n verskriklike moeilike tyd gegaan, finansiëel. So ek het na Sangoma toe gegaan. En ek het vir die Sangoma gevra, asseblief, gooi daar so 'n paar bene of wat ook al. En die vrou het gesê, okay, hier is die ding. Ek sal die goeders doen wat jy nou wil hê ek moet doen, maar dan soek ek jou kind se gehoor. En onthou, wat is in die oor? 'n Hamer, 'n ambiel en 'n stiebiel, 3 steentjies. En sy doen presies wat ek nou gedoen het, gaan staan voor God se troon, vra hom vergifnis vir dit wat sy gedoen het. Want onthou, wat sy gedoen het, is sy uiteindelik met die vyand 'n verbond gesluit in daai, nê? En sy sê, Vader, ek vra dat jy my sal vergewe vir dit wat ek gedoen het in onkunde. Want my volk gaan ten gronde weens sy gebrek aan kennis, nê? Ons weet wat sy Hosea. En hulle vra vir God om totaal en al te bevry van daai. Sy by die huis aankom, toe kan die kind weer hoor. Want toe sy by die eerste keer by die huis aankom, is die kind doof. En toe sy die tweede keer na die bevryding by die huis aankom, toe kan die kind hoor. So die ding is net, wat ek besef het in hierdie hele ding, is dat ons moet besef dat goed soos hierdie gebeur reg rondom ons. Maar ons het hierdie autoriteit, onthou wat ek eers gesê het, onthou, jy moet die wortel erken. En die tweede ding is, jy moet besef wat 'n autoriteit jy het om te kan heers oor dit. Daar's 'n vrou wat ek mee onlangs te doen gehad het, wat sy kind was in Namibië gewees, deur 'n spoegkobra gepik. Toe die kind klein was, die kind het gaan kuier by 'n vriendin, of by 'n tannie van haar, en die kind is gepik deur die spoegkobra, en dit was ongelooflik traumaties, want hulle het toe nou die kind gelukkig by die betyds by die dokter gekry, maar daar's vreeslik baie operasies wat gedoen moes geword het. En sy sê na dit het sy so erg gesukkel met vrees. Sy is so bang gewees dat haar kind weer iets gaan oorkom, want sy was nie daar gewees toe dit gebeur het nie. Sy sê dat as haar kinders sê net maar na haar ma toe gaan weer, dan bel sy 3 keer om te hoor, is hulle nog okay? Is hulle nog okay? Dat dit later hierdie vrees van haar het haar huwelik begin affekteer, haar kinders begin affekteer, het eintlik haar hele lewe begin affekteer, want dit is heeltyd gedryf deur vrees. En ja nee, sy het so baie probeer om vry te kom van hierdie vrees, maar niks gewerk nie. En sy sê sy gaan na hierdie pastorale beraader toe. En die ou luister haar storie uit en hy sê vir haar, okay, ek weet wat die oorsaak is van hierdie, ek weet wat die probleem is hierso. Is jy sukkel met vrees omdat jy nog nooit vergewe het nie. En sy sê, wat? Hoe moet ek nou iemand vergewe? Dit is mos sê, sy sê toe sy daar wegry toe besef sy, want die ou sê toe vir haar, daar's 3 wat jy, en hy sê vir haar, ek gaan nou vir jou sê, daar's 3 wat jy moet vergewe. En jy moet so vinnig as moontlik probeer om dit te vergewe, sodat jy kan vrykom. Die ene is die tannie op wie se plaas dit gebeur het. Die tweede ene is jy moet jouself vergewe dat jy nie daar was nie. En die derde een is jy moet vir God vergewe, want jy het 'n wrokkigheid in jou hart, omdat jy dink God het nie jou kind beskerm nie. En toe eers het sy gedink, ag asseblief, en toe sy wegry daar, sy sê toe begin dink sy, okay nee, die man het eintlik 'n punt beet. En sy gaan toe na stilte tyd en sy sê, Vader, U gaan my moet help. U gaan my moet help. Om hierdie te kan doen. En sy bel die tannie en sy sê, luister, so ek is so jammer vir die manier hoe ek opgetree het, en ek wil net sê ek vergewe jou. En daar's toe nou baie trane wat vloei aan beide kante. Maar sy sê toe sy daai telefoon neersit, toe ervaar sy daai, okay, nou kan sy weer asemhaal. Sy sê, Vader, ek bid dat U my sal vergewe, dat ek so wrokkigheid teen U gekoester het, want ek weet dat U is soewerein, U is almagtig, U is heilig, U is oral, en ek het in my onkunde 'n wrokkigheid teenoor U gekoester, en nie meer vir U vertrou nie. Ek het eintlik in vrees begin leef, soos wat Piet nou gesê het, jy weet, jy aanbid eintlik vrees, as jy nie vir God aanbid nie. Want jy is so bang iets gaan met jou kinders gebeur, jy is so bang iets gaan met jou gebeur, dat jy nie agterkom nie, dat jy eintlik besig is om meer na die vrees te kyk, as na die een wat vir ons daai vrede gee in ons hart. En die derde ding is, sy sê, jy moet haarself vergewe. En daai volgende dag, sy sê, dis onbeskryflik, hoe daai ding wat jou heeltyd so vir haar gedryf het, en gedruk het in 'n rigting, en gemaak het, dat sy eintlik glad nie vrede in haar lewe mee gehad het nie. Dit was weg. Dis iemand te besef sy, dat 'n mens met jou onvergewensgesindheid eintlik 'n oop deur gee. Jy gee eintlik vir die vyand wettige gronde om jou aan te val. Want al wat die vyand doen is, het jy al gesien, is jy nog nie bang vir hierdie ook nie? Hy fluister net vir jou nog goedjies waarvoor jy kan bang wees. Want jy het nog nie die wortel uitgetrek, so die boom staan sterk. So die belangrikste ding daar, is om te besef, jy het die autoriteit. En hier is nog 'n ding wat ek wil sê, wat ek baie agtergekom het met die deurbraak, is dat ongelooflik baie mense se bome is gewortel in verhoudings wat nie lekker is nie. En as jy baie mooi gaan kyk in daai verhoudings, dan kom jy agter dat ernstig het iemand aanstoot geneem.
Jy weet, sê nou maar byvoorbeeld, en dit kan iets so belaglik klein wees, soos byvoorbeeld, hier was nou 'n bazaar gewees by die kerk, en nou het jy baie pannekoeke gebak, en nou het niemand vir jou dankie gesê nie. Okay? Nou is jy kwaad, maar jy besef nie eintlik jy's kwaad daarvoor nie. Nou, hierdie aanvanklike aanstoot, raak nou, later bitterheid, nê? Want nou begin jy, ja, weet jy, hierdie mense waardeer ook niks wat ek doen nie, nê? Nou, volgende keer kom maar nou weer 'n bazaar, nou gaan nie. Okay? Of byvoorbeeld, wag, kom ons maak dit gou op 'n ligter noot. Hier is 'n snaakse storieetjie wat ek nou nog gehoor het van 'n man en vrou. Julle al gehoor van stilstype? Kyk, julle is mos nou kerkmense, so julle doen seker nooit dit nie, nê? Nou, ek hoor van die man en vrou wat so onder ons gaan, is so 'n bietjie stil in die huis vir toe nou so 'n paar dae. En hulle moet nou saam gaan na 'n geleentheid toe. Okay, so hulle ry toe nou in die kar, en hulle ry verby so 'n trop ape, en die man wil so 'n bietjie toenadering vind, so hy sê, hy leun so oor, hy sê, familie van jou. Sy sê, ja, en hy sê, my skoonfamilie. In elk geval, so ek dink in verhoudings gebeur dit so maklik, dat 'n mens sonder dat jy besef, maak jy eintlik 'n oop deurtjie, nê? Want in 'n huwelik, as jy kwaad gaan slaap, nou staan jy op môre. Nou is jy nog kwaader. Nou word dit nog moeiliker om daai spesifieke ding uitgesorteer te kry, nê? En die ding wat ek besef het van aanstoot, is hulle sê, of ons lees in Spreuke 18 vers 19, dan sê dit, an offended friend is harder to win back than a fortified city. Arguments separate friends like a gate locked with bars. Dit is eintlik wat gebeur is hierdie kasteel. Jy weet daai kastele waar hulle mos die brug gehad het wat onder is, en dan gaan die brug mos op, en dan kan jy mos nie in die kasteel inkom nie. So wat gebeur wanneer jy aanstoot neem, of wanneer jy onvergewensgesindheid in jou hart het? Jy begin om jouself te isoleer, né? En wanneer jy jouself isoleer, dan kan jy nie meer van God hoor nie. Jy kan nie hoor nie, want dit is soos jy's doof, want jy's nou kwaad. Jy wil nou eers kwaad wees. Dan sê ek altyd, okay, hoe lank gaan jy nog kwaad wees? Ons moet nou net gou besluit, hoe lank gaan jy nou nog kwaad wees? Maar dis wat gebeur. Jy begin jouself isoleer van ander mense, en jy begin eintlik jouself isoleer van God. En hier is die wat ons nou gelees het van, it's a locked gate. Dit is 'n sekuriteits. Het jy al probeer om daai ding oop te maak as hy toe is? Jy kan maar hard probeer, jy gaan dit nie reg kry nie. Maar wat is nodig om daai ding oop te maak? Is een knoppie. Is een knoppie wat jy druk, dan gaan hy ding oop. En daai knoppie wat jy druk is eintlik maar net vergifnis, om te kan vergewe. En onthou, hier's 'n belangrike ding wat ek hierdie afgelope paar maande geleer het in my lewe. Ek het deur 'n ding gegaan. Julle het al deur 'n ding gegaan. Kyk, dit is een ding om, ek het altyd gesê, nee man, jy weet 7x70 keer. Dis hoe baie jy moet vergewe. 7x70 keer, jy weet. Vergewe jou skuldenaars soos wat jy weet. Jy moet mos nou altyd goedjies ken. Dit is mos belangrik. En dan gebeur op baie keer goedjies in 'n mens se lewe, né? En dan dink jy, Here, dit is so moeilik om hierdie persoon te vergewe. Was jy al daar gewees? Here, dit is so moeilik. Ek weet nie hoe ek hierdie persoon nooit gaan vergewe, jy weet daai soort van ding. Jy weet wat ek kom besef het? Jy gaan dit nie self kan doen nie. Jy moet vir God vra dat hy sy Heilige Gees jou stuur om jou emosies te verander. Want baie keer is daar situasies waar jy kan hard probeer, en dan kom staan daai persoon weer net daar. En dan is alle emosies terug. Dan is jy weer net so kwaad soos wat jy van die begin af was. En ek het beleef in my lewe, ek kan nou vir julle, dis twee goeders, dis twee sleutels wat ek in my lewe beleef het. Die een is jy moet kies om te vergewe, dis 'n keuse. Onthou, dis 'n keuse, né? En die tweede ding is as jy daai keuse gemaak het. Ons het vanmiddag so lekker gepraat oor, dit is 'n daai ding wat jy moet weet wanneer jy iemand vergewe. Is dit nie dat jy vir hulle laat wegkom met wat hulle ook al aan jou gedoen het nie. Dit is baie belangrik om hierdie te hoor wat ek jou sê. Dis nie dat jy daai persoon laat wegkom met dit wat aan jou gedoen is nie. Maar wanneer jy daai persoon vergewe, gee jy hulle vir God, sodat hy die situasie kan uitwerk. Dan is so om 'n koevert te vat, en daai koevert onder deur te sit, onder 'n geslote deur. Okay? Wanneer jy iemand vergewe, ek het in my lewe beleef, iemand het nogal sê, kyk, is nogal right as jy dit teen my doen, hè? Jy kan dit nog teen my, ek vergewe vir jou. Maar as jy ietsie doen aan my kinders, of aan my man, of my geliefdes, en ek kom agter my, jy het nou nogal hierso strategies hierdie dingetjie gedoen, dan raak dit nogal 'n ander storie, né? So ek moes kom op 'n punt waar ek regtig besef het, dat as ek wil hê dat ek vrede in my lewe
kry weer, het ek nodig om God te vertrou daarmee. En ek kan nou vir julle getuig. Dit was vir my seker een van die moeilikste goed in my hele lewe. Om daai koevertjie te vat. Ek gebruik 'n spreekwoordelike koevertjie, né? Wat jy daai ding insit en sê, Vader, hierdie ding kan ek nie self hanteer nie. Ek is nie in staat om self hierdie persoon te kan vergewe nie. Maar ek gee nou vir u hierdie saak. En ek sê nou vir julle kan getuig, die oomblik toe ek daai ding vir God gee onder deur die geslote deur om nie weer gaan probeer uithaal nie, het ek vrede in my lewe beleef en die situasie het so uitgewerk. Ver beter as wat ek ooit kon bid of dink. Die situasie swaai en dit werk uit op 'n manier. Die enigste ding wat ek aan gedink het, is die skrifgedeelte wat sê, no weapon formed against you shall prosper. Want partykeer kom jy in 'n situasie waar jy niks kan doen, dat iemand anders oor die saak gaan dink nie. Jy het nou alles gedoen wat jy nou kan in jou, jy weet, jy het nodig om God te vertrou. En dan kom God in en hy kom verras jou, en kom verbaas jou. Ek het nie gedink ek gaan daai met julle deel nie, maar dit is nogals vir my journey gewees. Dis my ongelooflik. Okay, so moenie kwaad gaan slaap nie, moenie vir die duiwel 'n vat kans gee nie. En die tweede een is onthou jou autoriteit en hierdie is verskriklik belangrik. Die een ding wat ek besef het in hierdie 21 dae van die deurbraak is dat daar's geestelike wapens wat God vir ons gegee het. Okay? Geestelike wapens is goed soos byvoorbeeld om nagmaal te gebruik. Ek sal nou nie vir julle vra om hande op te steek nie, maar dis vir my 'n ongelooflike belangrike ding wat ek die afgelope tyd by so baie mense hoor. Is dat as jy deur 'n moeilike tyd gaan en mense begin om nagmaal te gebruik, is dit regtig asof hulle krag kry. Want onthou, hoekom gebruik jy nagmaal? Jy gebruik nagmaal om jouself te herinner dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis, né? So met ander woorde dat Jesus opgestaan het en vir ons die autoriteit gegee het om te kan heers oor maak nie saak wat in jou lewe is nie. En elke keer wanneer jy nagmaal gebruik, gaan jy mos nou voor die tyd na God en jy vra vir hom, maak my skoon, maak my rein voordat jy nagmaal gebruik. So nagmaal is 'n ongelooflike kragtige wapen. Die tweede ding is om byvoorbeeld 'n plek te salf. As jy ek was nou onlangs op 'n plek gewees waar die predikant vertel hy vir my, hy sê, hulle het 'n interessante ding mee te doen gehad, 'n paar jaar gelede. Hy sê, daar was hierdie plaas, verskriklike mooi spogplaas in die omgewing, waar daar hierdie een swembad was, waar die kinders heeltyd verdrink het. Hy sê, die mense se eie kind het daar verdrink, van die mense wat daar werk, die werkers, se kinders, elke nou en dan was daar soos 'n kind wat daar verdrink het. En die mense sê, toe hoor jy asseblief kom, en kom salf net hierdie swembad, kom doen net hier iets, want ons weet hier is iets wat hier aangaan, ons weet nie wat hier aangaan nie. En hulle kom daar so aan, en hy staan so, hy sê, hier is hierdie pilaar, maar dit is so toegerank, nee, heeltemal toegerank met blare, jy weet. En hy staan en sê, wat is die pilaar? En die vrou, wie se plek dit is, sê, ek sê vir my man, ons moet die ding afbreek. Ek weet nie wat dit is nie, maar ek gaan 'n bietjie vir hom sê, ons moet hierdie goeie skoonmaak. Toe hulle daai ding skoonmaak, ek hoop nie ek gaan op mense se toon trap nie, maar toe hulle daai ding skoonmaak, dis dit so 'n altaar wat hulle gebruik het vir hierdie een spesifieke organisasie, ek sal nou nie die naam noem nie, wat spesifiek daarso rituele en goeders gedoen het. Waar die swembad was waar die ritueel plaasgevind het. Hulle ding toe nou afgebreek en hulle het gesalf daarso, swembad is nog steeds daar, maar daar nog nooit weer 'n kind verdrink nie. Ek het besef, jy weet, salf is 'n kragtige wapen. Hoekom salf ons 'n plek? Dis nie weird nie. Ons salf 'n plek om te sê, Vader, ek salf nou my kinders om te vra dat U Heilige Gees hier teenwoordig is. Ek salf nou my huis sodat U hier teenwoordig is. Ek salf nou, byvoorbeeld as jy 'n boer is, ek salf die soort van die plaas en ek vra dat U beskerming hier sal wees. Want elke keer as jy 'n plek salf of 'n mens salf, is jy eintlik besig om te sê, Vader, dat U teenwoordigheid hier sal heers. Dis wat dit is 'n geestelike wapen wat God vir ons gegee het. En so kan ek nou aangaan, want in die 21 dae het ons elke dag 'n verskillende ding oor gepraat en 'n verskillende ding begin toepas. En ek het besef aan die einde van daai reeks, toe die mense begin terugvoer stuur, ek besef ek, maar weet jy, God is so almagtige, soewereine, heilige God. Want ons het hierdie 21 dae begin om te sê, okay, ons gaan nou, jy weet, die deurbraak najaag, maar in hierdie 21 dae, elke liewe persoon wat vir my terugvoer gegee het, gesê, wie ek het begin en ek het gesê, ek wil net hierdie bome in my lewe nou van ontslaa raak, maar wat ek agtergekom het, ek is baie nader aan God, want ek hoor God meer. Nader tot God en hy sal tot jou nader, lees ons, né? So die ding wat ons moet besef is dat
Die autoriteit, die ware autoriteit wat ons het, kom van Jesus. In Matteus 28 dan sê hy, alle mag in die hemel en op aarde is aan my gegee. En in Lukas 10 vers 19 dan sê hy, kyk, ek gee vir julle nou die mag om slang en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand te kan heers. Weet, in die Engels sê dit, I give you the authority to trample on serpents and scorpions and to rule over all evil. Met ander woorde, God gee ons die autoriteit om dit te kan doen. En die tweede rede is onthou, ons wapens, soos wat ek nou oor gepraat het, is nie vleeslik nie, maar geestelik. In 2 Korintiërs 10 vers 4 dan sê dit, die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings. Wat is vestings? Die dinge wat wat oop deure in ons lewens is. Die dinge wat ons nie besef wat aangaan nie. Jy weet daai ander vrou het wat ek nou oor gepraat het, die wat die bevryding doen. Sy vertel vir my hierdie storie van 'n jong ouetjie wat daar aankom wat verskriklik sukkel met sy gewig. Hy's nou sy verloofdheid nou saamgegaan. Nou sê die verloofde, hoorie, ons weet regtig nie wat aangaan nie, want ons is eintlik nogal verbaas, want ons eet presies dieselfde, maar hy kan net nie gewig verloor nie. Ons weet nie wat gaan hier aan nie. En toe sy begin om vir hom te bid en goeders, toe kom dit uit dat sy ouma het altyd vir hom genoem my vet draakie. En ons dink nou, ag, dit is nou nie hoekom, dit was net 'n grappie. Nee, dit is nie 'n grappie nie. Lewe en dood is in die mag van die tong. Dit wat ons sê is dit wat ons sien manifesteer in ons lewens. So wat se oop deure het ons nie al. Weet jy, kry ons mense wat so sê, ag, jy weet, ek gaan ook nooit seker swanger raak nie, of ek gaan seker nooit 'n man kry nie, of ek gaan seker nooit. Dis wat jy doen as jy's besig om eintlik 'n oop deur te gee. En daar staan geskryf dat God gee vir ons geestelike wapens om die vestings neer te werp, die vestings wat daai oop deure is. En dan staan daar so in Jakobus 4 vers 7, in die eerste gedeelte ook ingesê, dit sê eers, onderwerp jou aan God, weerstaan die vyand en hy sal van jou wegvlug. Met ander woorde, wanneer jy, wat is dit om jouself te, jy weet, onderwerp jou aan God beteken, besef wie God is. Besef dat jy nie in sonde kan lewe en dink jy gaan daarmee wegkom nie. Besef dat jy voor God kan gaan staan. En sê, Vader, ek is so afhanklik van U. Ek vra asseblief dat U sal deurkom hierso. So daai boom. Okay, ek wil hê jy moet gou vir 'n oomblik jou oë toemaak. Ek het vanoggend dit ook gedoen, maar ek wil hê jy moet gou dit doen. En ek wil hê jy moet dink in jou eie lewe, as jy byvoorbeeld nou vir hierdie 21 dae sou ingeskryf het, wat is daai een ding in jou lewe wat jy sou opgeskryf het? Wat is die een boom wat vir jou uitstaan en wat jy miskien nou heel aand gesit en dink het aan? Wat is daai een ding wat jy wens jy van ontslae kan raak? Okay? Nou wil ek hê jy moet aan daai ding dink weer en ek wil hê jy moet dink aan hoe gaan jou lewe lyk as God nou vanaand sou ingryp en daai boom uit jou lewe uit sou gehaal het. Hoe sou jou lewe gelyk het? Okay, maak op jou oë. Want dit is hoe ons moet bid. Dit is die ding wat ek heeltyd in die 21 dae ook gesê het, jy weet, is wanneer jy bid, hoe bid ons? Ek het so baie gehou van wat Piet vanmiddag gesê het ons in ons gesprek is. Hy het gesê, wanneer jy oor iets bid, dan moet jy amper wees soos 'n spoorsnyer, né? Nee? Met ander woorde, jy het mos nou vir God gevra oor hierdie bepaalde ding. Jy het na God toe gegaan, jy het vir hom gevra om die deure toe te maak. Jy het mos nou jou saak aan hom bekend gemaak, okay? Filippense 4 vers 6 dan sê dit, maak al julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend, want dan sal die vrede wat alle verstand te bowe gaan oor jou hart en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Met ander woorde, as jy dit nou klaar gedoen het, jy het vir God gevra, sê Piet, dan moet jy soos 'n spoorsnyer wees en begin kyk, okay, maar hoe gaan hierdie situasie verander? Hoe gaan hierdie dinge uitwerk? Want dit is wie God is. Hy's 'n waarmaker van sy woord. Hy sê alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit reeds ontvang het en dit sal vir julle so wees. Nou ek kom ook vir vertel van 'n paar van die getuienisse van die mense wat wel terugvoer gekry het of gegee het. Ons het nou al hierdie reeks 3 keer gedoen. En ek staan eintlik in verstomming elke liewe keer hoe God in mense se lewens kom werk op vreemde maniere. Daar was byvoorbeeld 'n weduwee in die eerste reeks wat toe die reeks begin was haar man, ek dink 'n maand of 2 van tevore oorlede. Dit was wel verskriklik moeilik geweest. Jy weet, sy moes na 'n nuwe plek toe trek, sy moes nuwe vriende maak. Dit was 'n regte omwenteling in haar lewe. Dus sy het begin met hierdie en gesê ek ken regtig niemand, ek is ongelooflik eensaam. En ek het regtig nodig dat God vir my 'n deurbraak sal kom gee in terme van nuwe mense, nuwe omgewing, jy weet, knop goeters dit. Aan die einde van daai reeks, dis ek wil net vir sê ek weet dis nou eers 21 dae, maar kan nie vir jou vertel hoe God ingegryp het nie. Ek stuur hierdie en sy sê en die trane wat oor my wange vloei want ek besef dit God hier naby my is.
dat hy vir my vriende gestuur het, dat hy vir my vooruit gegaan het op soveel maniere. Daar was 'n okay, so onthou partykeer is daar onmiddellike deurbraak, partykeer vat dit rukkie, nê? Want onthou God se tyd is nie ons tyd nie en dis belangrik om te weet dat jy nie, dis nie soos 'n vending masjien, jy gooi 'n geldjie in en dan kom maar nou 'n antwoord uit nie, nê? Dis nie hoe dit werk nie. En jy gaan ook nie noodwendig na 21 dae nou net, okay, hier sit nou het jy weet nou is jou man wat jy wil saam kerk toe gaan nie, nou is hy in die kerk of wat ook al nie. Dit werk nie so nie. God se tyd is nie ons tyd nie en dit gaan meer en dit's baie belangrik. It's more about the journey than the destination, né? Dis meer oor die reis as wat dit net is om te kry wat jy wil hê. Maar hier is die ding. Okay, so ons het dit gedoen sê nou maar daai jaar, was dit sê maar so April rond. En hier in Oktober stuur die een vrou vir my 'n boodskap. Sy wil net gesê, okay, sy het 2 bome gehad wat sy voor vertrou het. Die een was gewees om haar eie huis te koop, want sy het gedink dit gaan nooit kan gebeur nie. En daai Augustus het sy haar huis se sleutels gekry, sy's in haar eie huis, weet so. En sy sê ek het 'n klein bietjie gewag oor die ander ene want ek was nog nie waar ek wou wees nie. Sy sê maar vanoggend toe ek op die skaal klim, dis ek wou 10 kg verloor het en vanoggend toe ek op die skaal klim, ek het so lank gestik om my gewig, ek kon nie gewig verloor nie. En ek het regtig vertrou dat God vir my gaan wysheid gee om te weet wat om te eet, hoe om my leefstyl aan te pas. Vanoggend toe ek opklim was dit 10 kg, so ek stuur hierdie e-mail net om te getuig dat God is goed. Die ander vrou het 'n boodskap ingestuur en gesê dat hulle wil Nederland toe emigreer en hulle sukkel met hulle visums. Hulle het gesukkel om dit is amper asof dit net heeltyd vasgehak het ergens. Dus sy het gesê dit was die een ding en die ander ding is as hulle gaan het sy die behoefte gehad om vir 2 goeders. Jy weet ons vroue hou mos maar van nou haarkapper. Jy hou mos daarvan as jy nou weet dis jou haarkapper. Sy het gesê sy weet dit is moeilik om in Nederland 'n haarkapper te kry. Sy wil baie graag 'n haarkapper hê en die ander ding is 'n goeie kerk. Okay. In elk geval ons doen nou hierdie ding en so 'n paar weke later toe stuur sy vir my die boodskap toe sê sy. Sy het vir my sê letterlik 'n week na die ding geëindig het, toe het hulle die e-pos gekry, hulle visums en al die goeders is toe nou deur, al hulle papierwerk is reg en hulle het toe nou gegaan, hulle het 'n huis gekry en sy sê hulle het 'n baie lekker gemeente gekry, van die mense wat langs hulle bly het 'n baie lekker, hulle het hulle genooi saam na die gemeente. En sy sê jy sal nie glo nie, die vrou is 'n haarkapper. So, it's amazing. Dan was daar hierdie een storie wat my, dit het my diep geraak, nee, is as jy baie graag wil swanger raak en dinge gebeur nie dadelik nie, nee, dan is 'n mens nogals geneig om baie maklik te kan moedeloos raak, nee. Wie van julle ken mense wat sukkel om swanger te raak? Dis intens, nee. Intense emosies want maak nie saak hoeveel geld jy in die wêreld het nie, jy kan nie maak dat daar nou ewe skielik 'n baba is nie. En hierdie vrou het 'n boodskap ingestuur. Ek het nog vanmiddag weer dit gaan lees. Ag, dit het my so geraak. So sy het vir 4 jaar gesukkel om swanger te raak en haar suster vir 6. Hulle het gegaan al vir 'n klomp IVF's, niks het gewerk nie. En sy het gesê, weet jy wat, ons wil graag dit doen en my suster gaan dit ook doen. En sy stuur toe 'n paar weke later stuur sy toe vir my hierdie boodskap. Ek wil graag vir julle 'n stuk daarvan lees. Sy sê ek en my man, sy is 6 jaar en die suster is 4 jaar. Okay, ek en my man probeer 6 jaar om swanger te raak. My suster en haar man 4 jaar. Ons het besluit om IVF deur 'n staatshospitaal te doen aangesien dit goedkoper is. Sê maar dit verskriklik lank gehad om te wag. Met die vorige 4 behandelings was dit 'n verskriklike rollercoaster van emosies en hormoonbehandelings. Het my baie sleg en emosioneel laat voel. Maar met hierdie IVF ronde het ek en my man beide ongelooflike rustigheid en vrede oor ons gehad. Die oggend voor die inplanting met die hospitaal kom sit daar 'n man langs ons. Hy begin uit die bloute met my praat oor die Here en vertel dat die Here vir ons sal sorg en vir ons sal help en dat alles sal goed uitwerk met die proses. En skielik was daar hierdie rustigheid wat oor my gebring het. Sy sê op 16 Mei, dis nou net nadat ons die reeks gedoen het, stuur my man vir my hierdie foto wat hy op die golfbaan geneem het, van 'n boom wat afgesny is. En hy sê vir my, al voel jy nie so nie, al lyk dit nie so nie, ek glo dat ons bome gaan val. Hy sê die inplanting is gedoen, die Vrydag en die Dinsdagoggend 4 uur skrik ek wakker met 'n baie harde geluid. Ek sit reg op in my bed en die Here sê vir my so duidelik, die deur is nou toe, die boom het geval.
Net daarna begin my baarmoeder soos vuur brand. En tot en met 7:00 die oggend was ek wakker. 3 dae later, dis uitgevind ons is swanger met 'n tweeling. Ek maar Jesus is die ding. Okay, so altyd as ek hierdie storie vertel het, dan het ek in my agterkop geweet, okay, wat van die suster? Die suster wat vir 4 jaar lank gesukkel het om swanger te word. Okay, so die suster het ook gegaan vir IVF, selfde tyd. En die suster het 'n miskraam gehad. Jy weet, dit was so moeilik geweest, want die suster het ook gebid, ook vertrou. En 'n jaar later, of tyd, ek kan nie eens onthou hoeveel later nie, maar ek is toe nou by 'n vrouoggend en ek praat daarso en kan nie glo, ek sit daarso, ek het amper flou geval van skok. Ek sit daarso, hier kom Merwede ingestap, nê? Ek sê Merwede, jy weet, sy kom groet my nou en ek sê vir haar, hoorie, en hoe gaan dit met jou sussie? En sy sê van, jy sal nie glo wat het gebeur nie. Dis omtrent vir 4 jaar gesukkel om swanger te word. Dit vir hoeveel IVF gegaan. 'n jaar nadat, hierdie maak vir my so emosioneel. Sy sê presies 'n jaar op die dag wat die sussie 'n miskraam gehad het sy uitgevind sy is natuurlik swanger en haar babatjie is gebore. En dis wat ek wil sê, jy weet, partykeer verstaan ons nie hoe dit werk in sekere mense se gevalle nie en ander nie. Maar wat ek weet is dat God is soewerein en almagtig en heilig. En God kan wonderwerke doen. Hy kan jou situasie verander. Hy kan, net soos wat hy vir Sadrag, Mesig en Abednego uit die vuuroond gered het en vir Daniël uit die leeukuil en die Rooi See wat hy 'n pad voorgemaak het. Dis presies dieselfde God wat ons vandag nog aanbid. En hy sê vir ons het die autoriteit om te kan heers oor die vyand. Jy is nie magteloos nie, jy is nie kragteloos nie. Hy het jou nie as 'n weeskind agtergelaat op aarde nie. Hy het vir die Heilige Gees gegee as ons vertrooster, as ons leidsman en die een wat vir ons dra. Dan mag jy dit weet vandag. En mag jy ook weet, jy weet, as jy byvoorbeeld nou vanaand hier aangekom het en jy het nou eers gehoor van die draak en jy weet daar's miskien 'n draakie wat jy moet in die oë gaan kyk vanaand. Doen dit. Want ons vryheid. Jy hoef nie soos die kameel te wees wat in die dieretuin sit nie. God het vir ons sy seun gegee sodat ons 'n lewe kan hê en dit in oorvloed. So mag dit jou bemoediging wees vanaand. En weet ook dat hy jou bome kan afkap en hy wil dit doen. So môre, wat ons gaan doen môre aand, môre aand wil ek bietjie praat oor God se heiligheid. Ek het 'n onderhoud gedoen met 'n man wat COVID gehad het en in COVID tyd het hy gesterf en hy was in Jesus se teenwoordigheid en ek wil sommer 'n bietjie 'n gedeelte daarvan met julle deel. Ek moet mos 'n trailer gee, nê, dat julle kan kom môre aand in die koue. So dis die trailer, okay. So probeer om hier te wees, dit gaan regtig spesiaal wees. Maar ek wil afsluit en ek wil graag vanaand saam met jou bid. Ek wil saam met jou kom staan voor God se troon en ek wil saam met jou vir God vra om 'n deurbraak te bewerkstellig in jou lewe. Okay. En ek wil graag vir jou vra dat as jy miskien dalk in die maande om te kom sien dat daai ding van jou lewe verander het, asseblief kontak my en vertel my daarvan. Okay. Dit is my regtig lekker sodat ek kan aanhou om God se stories te deel want op die einde van die dag ek is net 'n instrument. Dis God wat die werk doen en ek geniet dit geweldig om te kan voortgaan en te vertel wie hy is en wat hy kan doen. Kan ek vra dat julle staan? En dan gaan ons afsluit met die oorwinningslied soos wat dit mos nou mooi aansluit. Vader, ons kom na U toe vanaand in die naam van Jesus. Ek wil vir U dankie sê dat U die soewereine, almagtige, heilige God is. En Vader, ek weet ook dat U die regverdige regter is. Vader, as daar enige iets in ons lewens is, wat ons van bewus is wat verkeerd is, wat ons van bewus is, nie in lyn met U wil is nie, as ons van bewus is dat daar onvergewensgesindheid is, of bitterheid is, of enigiets wat 'n oop deur kan veroorsaak, Vader, dan vra ek nou, in die naam van Jesus, dat U asseblief ons sal vergewe. Enigiets wat ons wetend of onwetend in ons lewens het, wat verhoed, Vader, dat ons daai bome wat ons nou in ons gedagtes gesien het, wat verhoed dat ons kan sien dat daai bome val, en vra ek dat U ons sal vergewe in die naam van Jesus. En Jesus, ek bid dat U voor ons kom staan, sodat Vader, wanneer U na ons kyk, dat U vir Jesus sal sien. Dankie Jesus, dat U ons prokureer is, ons regspraak. En Vader, ek vra nou vanaand, ek vra dat U vir ons elkeen sal kom aanraak. U sien die situasies, U ken presies wat in elke persoon se hart is. U weet waarheen ons gaan. U weet wat is die behoeftes.
dit finansies is, of dit verhoudings is, of dit huwelike is, of dit 'n begeerte is vir huweliksmaat, vir swangerskap. Maak nie saak wat dit is nie, Vader, ek weet dat U presies weet van ons elkeen se uitdaging. En ek sê vir U dankie daarvoor dat U alwetend is, dat U soewerein is, dat U almagtig is. En Vader, ek vra dat U asseblief vanaand die regspraak sal gee. Dat ons U naam kan verheerlik as die God wat nog steeds deurbrake bewerkstellig. Help vir ons, Vader, om nie vir U te aanbid net vir die deurbraak nie, maar vir wie U is. Help vir ons om te weet dat the journey is more important than the destination. Die verhouding wat ons met U bou, is meer belangrik as net om die antwoord te kry op die gebed. Maar Vader, ek vra asseblief vir bonatuurlike deurbrake. Ek bid dat ons sal terugkyk na Pinkster 2025 en dat ons onthou wat U gedoen het. En ek bid dat U elke persoon sal beskerm soos wat ons huis toe gaan. Ek beskerm ons gedagtes, beskerm elke woord wat uitgegaan het en dat dit val op goeie saad, op goeie grond. Dankie dat ons daarvoor kan vra in die naam van Jesus. En Vader, dankie ook dat ons sommer net kan bid dat U teenwoordigheid in hierdie stad, in hierdie dorp sal neerdal soos nog nooit van tevore nie. Ek wil bid vir die hele gemeente van Erfdeel, bid vir Piet en vir Leroy, Vader. Ek bid dat U hulle en sal so Vader, vir elke persoon wat betrokke is in watter aspek van hierdie gemeente, bid ek Vader dat U hulle bonatuurlik sal seën. En dat die werk wat hier gedoen word sal uitkring, soos 'n ripple effek sal hê, sodat meer mense wat miskien ook regtig verlore is, en wat ver van U af is, ingetrek sal word om U goedheid en U liefde te beleef. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen.